Asai, so hierdie is dan nou 'n galvaniese sel en hierdie is spesifiek daai waterstof daai standaard sel, né, wat ons mos gewoonlik gebruik om die elektrode potensiale van verskillende metale uit te werk. So hulle vra nie hom altyd baie nie, maar ek sien hulle het hom nou in 2020 en in 2019 gevra. Maar is goed want dan oefen jy hom in, want baie keer dan oefen die kinders nie die gewone galvaniese selle en dan vergeet hulle van hierdie ouetjie. So hulle sê vir jou die elektrochemiese sel wat hieronder geïllustreer word is onder standaard toestande opgestel. En dan sê hulle vir jou by 8.1, die komponent X voltooi die stroombaan in die sel. Noem een ander funksie van X. So onthou X is die soutbrug. Nou die funksie van die soutbrug is hy voltooi die stroombaan en hy verseker elektriese neutraliteit in my twee halfselle. Nee, want onthou, soos wat daar aan die een kant meer positieve ione gevorm word en in die ander ene word daar meer negatieve, word die ione verwyder en dan bly daar meer negatieve ione oor. Hulle verseker dat die een kant nie te positief en die ander kant te negatief is nie. So hy het ione hier binne wat kan migrate tussen die twee om daai neutraliteit te voorsien. So hy verseker elektriese neutraliteit. En dan sê hulle vir jou definieer die term anode. So dit is die elektrode in jou twee in jou sel waar daar oksidasie plaasvind. So onthou, anode is altyd oksidasie. So dis die sel waar daar oksidasie plaasvind of jy kan sê waar daar elektrone verloor word of wat ook al. Dan sê hulle vir jou identifiseer die anode in die sel hierso bo. So dan kyk ons, jy aan die een kant het jy waterstofgas. Het jy die reaksie waar daar waterstofgas is en daar waterstofione in die oplossing is en aan die regterkant het jy die magnesium wat dan die magnesium 2+ vorm. So ons moet kyk watter een van hulle word geoksideer en dit sal in hierdie geval jou die magnesium wees. Hy sal die een wees wat geoksideer word. As jy wil seker maak wat se een geoksideer of gereduseer word, dan kan jy ook kyk na daai tabel met die standaard elektrode potensiale. Kom ons kry hom gou uit. Kyk na hierdie tabel, jou waterstof is hier in die middel altyd, hierso. Daar is hy. En nou sê hulle vir jou, soos wat jy afbeweeg, is daar toenemende oksiderende vermoë, wat beteken hierdie, jou sterkste oksideermiddels is hieronder, wat beteken hulle is die wat eerder gereduseer gaan word. En soos wat jy boontoe beweeg, is daar toenemende reduseer vermoë, so jou beste reduseermiddel is hier aan die bokant, en jou reduseermiddel is die een wat geoksideer word. En dan sien jy magnesium lê hierbo. So magnesium is 'n beter reduseermiddel as wat die waterstof is. So hy sal die een wees wat eerder geoksideer word. So dis hoekom hy by die anode is. Dan sê hulle vir jou skryf neer die reduksiehalfreaksie in die sel. So onthou, kyk maar net wat staan op jou tabel. Maar onthou, hierdie is 'n reduksie, hierdie is als reduksiereaksie. Soos wat hulle van links na regs geskryf word, is dit als reduksies. So as jy oor die oksidasie half reaksie moet skryf, dan skryf jy hom van regs na links en nie van links na regs nie. Maar ons het ons al gesê, die waterstof gaan gereduseer word, so dan skryf ons hom van links na regs, so dit is die, jy sal dan precies so skryf soos wat het daar is, 2H+, plus 2 elektrone geef jou H2. Dan sê hulle die naam of formule van die reduseermiddel, want die reduseermiddel is die een wat geoksideer word, so dis jou magnesium. En dan sê hulle vir jou, by 8.5, bereken die aanvanklike voltmeterlesing van die sel onder standaard toestande. So onthou, ons het mos daai vergelykings, jou 1-0 sel is jou 1-0 kathode minus die 1-0 anode, of jy kan sê dis die 1-0 van die
een wat gereduceerd wordt minus die 1,0 van die een wat geoxideerd wordt. Of je kan zeggen dat die 1,0 van die oxideermiddel minus die reduceermiddel. Maar ik werk altijd met ketan. Daar een ekie. So ons weet mas nou die kathode is waar die reductie plaasvind, so dis die waterstofgas. So sy 1,0 selwaarde is 0, ons kan nou daar sien. Minus die 1,0 van die anode is daai magnesium. Magnesium is minus 2,36, so ek sit hom in hakkies. En 0 minus minus 2,36 is net positief 2,36 volts. So dis maar net waar is wat jy altyd van die tabel af kry. En dan sê hulle vir jou vir die laaste ene, die magnesium halfsel word nou deur 'n koper halfsel vervang. Daar word gevind dat die rigting van die elektronvloei verander. Verduidelik volledig waarom daar 'n verandering in die rigting van die elektronvloei is deur na die relatiewe sterktes van die betrokke reduceermiddels te verwys. So onthou, in 'n galvaniese sel word chemiese energie oorgesit in elektriese energie. So as gevolg van, onthou, hier vind ons nou 'n oksidasie halfreaksie hier plaas. So jou magnesium verloor elektrone. Maar daai elektrone gaan nie in die oplossing nie, hulle beweeg in jou stroombaan. So in hierdie geval gaan jou elektrone van die magnesium af al die pad hierdie kant toe, sodat die waterstofione dit weer kan optel om die waterstofgas te vorm. Ok, so wat gebeur is, die elektrone gaan nou daar in hierdie rigting. As hulle nou vir jou sê, die rigting van die elektronvloei verander, dan beteken dit die elektrone vloei nou van hierdie halfsel na daai halfsel toe. So dit beteken hierso waar daar altyd reduksie plaasgevind het, kan daar nou nie meer reduksie plaasvind nie. Hierso moet oksidasie plaasvind, want dis hier dan waar die elektrone moet verloor word sodat hulle hierna toe kan gaan en hier opgetel word en jou ione daai kant reduseer. So as jy vir jou vra hoekom, dan is het 10-10-1 omdat jou koper dan is sterker oksideermiddel is as water, so hy sal eerder gereduceer word, in plaas van dat die waterstof gereduceer kan word. So nou check ons dit op ons tabel, ons sien koper 2 plus, onthou daar is 3 koperreaksies, so kyk net mooi wat is die 1, maar ons soek spesifiek die koper 2 plus wat die koper vorm, sien julle, en hy is onder toe, en ons het mos gesê, jou sterker oksideermiddels is aan die onderkant, so jy sal dan sê, in hierdie geval, jou koper is 'n sterker oksideermiddel as die waterstof en sal eerder gereduceer word, terwyl jou waterstof dan geoksideer word. En dit is hoekom die vloei van die elektrone verander, want reduksie vind nou in 'n ander halfsel plaas as aanvanklik. Jy hoor right met dit.